Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle 'n woord te kan bedien vandag. Kind van God, iets wat somtyds ons vriend is, maar ook nie altyd ons vriend is nie, is tyd. Tyd is so 'n kosbare geskenk eintlik aan ons, of hoe? Sonder tyd, wat sou ons sonder tyd gemaak het? Tyd is daar om gebruik te word, tyd is daar om dinge aan te pak, tyd is daar wat mense ongelukkig baie keer mors. En dis hoekom die Prediker dit so mooi stel in Prediker 3, van dat daar vir alles 'n tyd is. 'n Tyd onder die son. Nou ek wil nie vandag praat oor Prediker 3 nie. Ek wil vir jou vra, wat maak jy met jou tyd? Die tyd wat God vir jou gee om te gebruik. Wat doen jy daarmee? Gebruik jy dit om jou lewe te leef wat jy moet, soos jy moet? Gebruik jy die tyd om God se naam hoog te hou in dit wat jy doen in jou tyd? Of is jou tyd maar net daar om maar net te misbruik, om te mors, om sommer maar net omdat die tyd daar is, nou gebruik jy dit maar net of jy gebruik dit glad nie? Kind van God, is regtig belangrik dat ons elke oomblik wat ons kry, elke dag, 24 uur, het ons tyd om dinge te kan doen wat opbouend is, dinge te kan sê wat stigtend is. Maar hartseer soos dit is, somtyds gebruik mense hulle tyd nie soos wat hulle moet dit gebruik nie. Baie mense sê, ek sal eerder my tyd gaan spandeer as wat ek daai tyd in die kerk spandeer. En gelukkig kry ons ook mense wat sê, ek sal eerder my tyd in die kerk spandeer as my tyd daar. So kan jy sien, my boetie en sussie, tyd speel so 'n groot rol in ons lewens. En dit is baie belangrik om te weet dat wanneer die tyd kom, wanneer God ons gaan kom haal, kan ons met eerlikheid voor hom sê, ons het ons tyd benut tot volle gebruik. Ons het ons tyd gebruik dat ons kan terugkyk en ons kan basies getuig van dit wat God vir ons gegee het met tyd. Wat ons gedoen het in hierdie tyd. God het vir ons elke een die lewe gegee as 'n geskenk. Tyd ook as 'n geskenk. Nou wat gee ons vir hom in ruil daarvan? Misbruik ons hierdie tyd? Of gebruik ons die tyd om stigtend en opbouende dinge mee aan te vang? Dis bietjie iets om te gaan nadink hierdie naweek oor wat beteken tyd in jou lewe en wat doen jy met die tyd wat vir jou gegee is? Of wat sê ek, my boetie en sussie? Kom ek bid vir ons vir die naweek. Vader, ek bid vir my boetie en sussie. Liewe Here, ek bid dat die tyd wat voor lê hierdie naweek, mag hulle elke oomblik benut saam met hulle geliefdes. Tyd te spandeer aan die dinge wat stigtend is, die dinge wat vreugde bring, die dinge wat vrede bring. As wat hulle hulle tyd spandeer aan dinge wat dalk miskien vir 'n oomblik mag vrede bring, maar vir 'n leeftyd bring dit hartseer en smart. Ek bid, Here, dat ons ons tyd so sal gebruik dat ons eerder vir 'n leeftyd vreugde en vrede kan baat. Asseblief, liewe Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Geniet julle naweek en natuurlik, as dit die Here se wil is, bring ek Maandag vir ons weer 'n woord. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.